Die kant geskryf deur Teerlig. Een kant is dit rooi, ander kant turkoois getooi. Van sonopkoms in die ooste en die maan se laaste strale in die verre weste prent my baai. Min aardse beelde is so pragtig en mooi as die ure van dagbreek en dan die salige skemerure, rein en skoon vertoon in kleurvolle palet. Waar lê my siel uitgestrek oor 'n land, wyd gespreide land van diskoerse in verlamming, pynlik dog beeldskone natuurtonele. Hoor my siel dan nou hartklop van 'n volk wat sterf, laaste asemteug van sterwende jeug. Of is dit alles net wind voor 'n son wat kom en gaan en bly, waar jy alles vir my. Dit was Die Kant, geskryf deur Teerlig, gelees deur Margaret.